En 'n lekker hartlike maandagmôre groet vir jou. Julle, kykie. Zoom mooi in. Kyk wat staan alles hier. Ek weet nie wat dit is wat jou gister beroof het van ons blessing service nie. Vir die van julle wat daar was, jy sal weet. Dit was een reuse blessing. Baie baie dankie vir julle wat daar was. Jy weet nie daar was nie. Sorry. Sorry, jy het jouself beroof. En ek glo by elke ander gemeente waar die woord van die Here gister deur gees en in waarheid verkondig was. As jy nie daar was nie, het jy gemis. As jy nie daar was nie, het die duiwel jou beroof, so maklik soos dit. En ek weet nie wat dit is nie. Miskien is dit die gejaag na plesier. Miskien is dit omdat jy kwaad is vir ou Joe in die kerk. Nou is jy sommer kwaad vir die Here ook. Ek weet nie, maar ek weet een ding verseker. Ek weet dat hierdie is die laaste dag waarin God sy kinders absoluut wil seën, wil bless en vir jou wil bless. En ek bid dat nie een van ons die blessing van die Here sal mis nie. Dat God jou sal seën in hierdie dae wat voor lê. Woensdag begin die skole. Sterkte vir al die mammas en die kinders wat nou weer moet begin. En die graad eentjies. Ek wil nie die graad eentjies vergeet nie. Baie sterkte vir julle. Mag die blessing van die Here julle navolg. God bless. Here Jesus, baie baie dankie dat ons die blessings van die Here mag beleef in hierdie laaste dae. To God be the glory. Amen. Amen. Jy moet 'n lekker week hê. Bye bye.